Hartlik vriende, dit is baie lekker om julle gesigte vanoggend te sien en net allemaal saam in die huis van die Here te kan vergader en ach ja, ons besef dat ons een bietjie anders gaan moet begin dink oor kerk en dat digitale kerk ook een werkelijkheid raak. So ek glo dat elkeen van julle wat vanoggend hier is regtig voel dat julle uit die kerk vandag iets moet kom hoor en ervaar van die Here. Ek wil graag vir die kerkraadslede en die kerkraadsgades net herinner aan Dinsdag die 12de, 14de, is vandag die 12de. Die 14de is 'n vergadering. Dit gaan in die kerksaal wees en julle is allemaal welkom. Dis 5:30 vir 6:00 as ek reg is en daar's voor die tyd is daar 'n sop en broodjie. So die kerkraadslede en julle gades asseblief, julle is allemaal welkom. Dis sommer 'n saam dink sessie en om te gesels oor ons fondsinsameling om net vir ons bietjie weer drijfkracht te gee in hierdie tyd. Vriende, kom ons staan en ons sing lekker hard op saam. Ons is min vanoggend, so julle moet lekker hard saam sing. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar, wonderbaar. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar vir my. Kom ons vereerlik sy naam, kom ons vereerlik sy naam. Die mense verander, maar Jesus nooit. Kom ons vereerlik sy naam. Nader tot die Here, nader tot die Here. Hy sal getrou. Nader tot die Here, ek nader tot die Here. Hier deur die Gees wil U by my wees, ek nader tot die Here. U is naby aan ons Here. Die lam wat geslag is waardig om die mag en die rykdom, die wysheid en die sterkte, die eer en die heerlikheid en die lof te ontvang. Aan hom wat op die troon sit en aan die lam behoort die lof en die eer, die heerlikheid en die krag tot alle ewigheid. En vriende, daarom ontvang die genade en vrede van God ons Vader, die heerser oor die lewe en die dood, en van Jesus Christus sy Seun, en van die Heilige Gees, die een wat in ons werk, en vir ons krag gee om in die wêreld in te gaan. Amen. Ek wil vanoggend somme vir ons 'n geloofsbelydenis speel. Ek het dit al so 'n paar keer in die kerk gespeel, maar luister vanoggend wat hierdie woorde sê. I believe in the resurrection.
Kom ons sluit die oor. Heere God, dankie dat ons kan weet dat U vir ons gesterf het, maar Heere, dat U weer opgestaan het. En Heere, deur U opstanding is ons tot nieuwe leven geroep. En Heere, deur U genade en U liefde kan ons hierdie enorme wonderwerk gaan uitleef aan die wereld daar buiten. Maar Heere, help ons daarmee. Amen. Kom ons staan en ons loof die Heere vir die wete dat Hy ons elkeen reeds gered het. Heere, Hy is my lewe. Ek ken die veilige bewaring elke dag. Heere, Hy is my vrede, as die storms om my voet met briete krag. En as ek val, is U by my, U het betaal, en ek is vry. Stem. Daarom juig ek saam met snaar en instrumente, daarom bring ek U my dank, sing ek heel dag lang, daarom sing ek oor my lied vir U, o Heer. Heere, uit die hande, kom net wat mooi is en wat heilig is vir my. Heere, genade het my deur alles heen tot hierdie dag gelei, en as ek val, is U by my, U het betaal, en ek is vry, daarom sing ek, daarom gee ek U my stem, daarom juig ek saam met snaar en instrumente, bring ek U my dank, sing ek heel dag lang, daarom sing ek oor my lied vir U, o Heer. Ons gaan vanoggend saam uit 1 Petrus 1 lees. En hierdie teks gee vir ons 'n baie duidelike en 'n baie belangrike betekenis of uiteensetting van wat disipelskap regtig beteken. En miskien het ek hierdie week dalk onbewustelik hierdie teks gekies op grond van my eie uitdagings en waarmee ek tans sukkel of besig is. Maar na hierdie getuienisweek het hierdie boodskap weer eens opnuut in my kom vestig. En amper die erns van die saak. Want oral in hierdie tyd, en glo my, ek is die eerste een wat my oor rol as mense sê, ach, hierdie tyd, en nie dat ek die ernstigheid van die COVID-19 pandemie al wegvat nie, maar COVID kry vir alles die skuld. Dis COVID se skuld dat ek lei geraak het. Dis COVID se skuld dat ek nie meer dryfkrag het nie. Dis COVID se skuld dat ek nie my werk kan doen nie. En hierdie lys kan nogals baie lank aanhou.
Maar vrienden, nee. Want dit is nie COVID se skuld nie. Ja, dit het ons so effens op ons spoor teruggesit en ja, dit het alles so bietjie moeiliker kom maak. Maar hier is die perfekte tyd om nie te begin dink. Om uit ons boksie te begin dink. Om jou te forceer om uit jou gemaksone te klim. Om jou routine 'n bietjie te breek en nie te probeer. So voor ons saam vandag gaan gesels oor die onderwerp van disippelskap. Kom ons kyk net vir 'n oomblik teen watter agtergrond hierdie teks geskryf is. Dis 'n brief wat aan verskeie gemeentes geskryf is, Christelike gemeentes, in 'n tyd wat die heidene die wêreld oorheers het en regeer het. So hierdie is amper as 'n wat ons vandag ken as 'n omsendbrief wat omgestuur is aan die gemeentes en dis nie noodwendig geskryf as hoop in 'n politieke leiding of politieke stryd nie. Maar dis eerder geskryf om hoop te wees in jou andersheid. Om hoop te wees vir Christene wat in 'n heidense wêreld moet leef. Om hoop te wees in hierdie lyding van anders. So vriende, kom ons bid saam en dan lees ons saam 1 Petrus 1. Liewe Heer, kom maak ons nou stil, maar ook ons harte oop om vanoggend te kom beleef wat U deur 1 Petrus 1 vir ons wil kom sê oor disippelskap. En Here, mag ons net so klein stukkie beter daarvan kom verstaan en dat ons dit dan sal kan uitleef aan mense wat nog nie besef waaroor dit gaan nie. Amen. Ek lees vir ons vanaf vers 13, 1 Petrus 1 vers 13 tot 23. Oproep om heilig te lewe. Wees daarom verstandelik wakker en nugter en vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. As gehoorsame kinders moet julle lewe nie inrig volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het toe julle God nie geken het nie. Nee. Soos hy wat julle geroep het heilig is, so moet julle lewe en julle lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Aangesien julle hom as Vader aanroep, wat oor elke mens onpartydig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom gedurende die tyd van julle vreemdelingskap in die wêreld. Julle weet tog dat julle nie met verganklike middele soos silwer en goud losgekoop is uit julle oorgeerfde sinnelose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Reeds voor die skepping van die wêreld is hy hiervoor bestem, maar ter wille van julle het hy eers in hierdie eindtyd gekom. Deur hom glo julle in God wat hom uit die dood opgewek en aan hom heerlikheid gegee het. Daarom is julle geloof en hoop op God gerig. Nou dat julle in gehoorsaamheid aan die waarheid gereinig het om mekaar as broers en susters ongeveins lief te hê, moet julle mekaar dan ook van harte lief hê. Julle is immers weergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike saad, die lewende en die ewige woord van God. Nadat julle hierdie teks saam gelees het, wil ek graag vir julle 'n kansie gee, as jy gemaklik is en daar wil jy 2-2 by mekaar sit, gesels 'n bietjie oor wat disippelskap vir jou beteken. As jy die woord disippelskap hoor, wat dink jy? Maar ek wil julle uitdaag om regtig daar te gesels, want iemand anders se verstaan van die woord mag dalk net jou verstaan so klein bietjie verbreed. So ek wil net so 'n rukkie gee
om kans te gee dat ons kan gesels oor wat disipelskap vir jou beteken. Moet ek nog so kans gee, is daar iemand wat dalk nog bietjie meer wil gesels oor dit? In 'n era waar sosiale afstand en grendeltyd 'n werklikheid geraak het, dan besef 'n mens hoe belangrik menslike kontak is en hoe afhanklik ons van ander mense is. Het is zwaar om afgesonder te wees, maar ons het meer as net mense rondom ons nodig. Ons leef dankzij een betekenisvolle verhouding met ander mense en ander persone, en daarom is baie mense, wanneer hulle in 'n groot skare is, eensaam. Want as jy nie behoort nie, as jy nie ingetrek word in 'n gemeenskap nie, dan is jy eintlik nog alleen en eensaam. En dis vir sulke mense, dis vir ons, vir wie Petrus hierdie brief skryf en vir wie hy hierdie bemoedigende brief kom gee. Hy beklemtoon 'n kernwaarheid van die evangelie en dit is dat ons nou kinders van God is deur Christus wat ons vrygekoop het. En vriende, deur hierdie feit dat ons een Vader aanbid en een ouer het, is ons aan mekaar verbind, is ons nou deur Christus aan mekaar verbind en het ons gemak of ons gemeenskap gekry, ons is ingetrek by ons medegelowiges. Hierdie tyd van onsekerheid het juist gekom om vir ons opnuut van hierdie waarheid bewus te maak. Dit stel ons in staat om los te breek van die ouwe. Om soos die Engelsman sê, die leap of faith te neem. En hierdie nuwe maak ons weer bewus van ons identiteit in Christus. 'N positiewe identiteit, want ons identiteit vat grond in die feit dat ons almal gebind is aan mekaar deur God. Nou, as mens dink aan identiteit, dan kan het soof twee konnektasies hê, want as jy dink in terme van jou identiteit, dit wie jy is, dan is dit 'n positiewe reaksie wat jy gaan hê. Maar baie keer meet ons onsself of ons identiteit aan dit wat ons nie is. En dan is dit vir ons baie maklik om 'n negatiewe denkrigting of negatiewe identiteit denkrigting vasgevang te word. En ons glo dat ons die wêreld volgens daai negatiewe standaard moet kom beoordeel en ons glo ook so dat die wêreld ons op daai standaard beoordeel.
Maar vrienden, ons kan ook eerlijk wees met mekaar, want het is voor ons moeilijk om onszelf als anders als hierdie wereld te zien. En een van die belangrike thema's van 1 Petrus is dat hy ons kom aanmoedig dat ons anders is of anders behoort te wees as hierdie wêreld. En dis nie 'n natuurlike ding vir ons om te dink nie, want ons is dan juist in hierdie wêreld. Maar hierdie negatiewe identiteit moet gebalanseer word met 'n positiewe teenpool, 'n positiewe identiteit. En vir Petrus is dit juist die feit dat ons identiteit in God lê. Daar's 'n prominente tema van kindskap in hierdie hele brief. Die geborgenheid, die tuiste wat ons as gelowiges by mekaar kry, omdat ons in God een geword het. En teen die agtergrond van hierdie positiewe identiteit kom die teks en dit gee vir ons amper 4 opdragte. Die 4 opdragte wat hierdie positiewe identiteit prakties kom uitleef. En het gee hande en voete aan ons opstandingsgeloof. En hierdie 4 opdragte is dat gelowiges volkome moet hoop op genade. Gelowiges moet heilig leef. Gelowiges moet in eerbied teenoor God leef. En gelowiges moet mekaar innig en opreg lief hê. Nou as ons gaan kyk na die eerste een en ons brei so klein bietjie uit. Gelowiges moet volkome hoop op die genade. Hierdie vers, dit kom uit vers 13 en dit beskryf iets wat God reeds gedoen het. Dit beskryf die feit en die fundament, 'n werklikheid wat God gedoen het. God se daad is geskiedenis. Hierdie fundament is so belangrik want dit bring ons Christelike hoop tot stand. God het reeds in sy ontferming vir ons vir Christus gestuur om vir ons te sterf sodat ons in hom een kan wees met mekaar. Om volkome te hoop is om te onthou wat ons identiteit is, hier en nou. Ons is opnuut verwek deur Christus. Die oue is verby, dis die nuwe wat gekom het. En natuurlik moet ons hierdie geskenk van God toeëien en prakties dit begin uitleef. Maar vriende, dit is 'n langsame en 'n taai proses. Want ons is so gewoond om individueel te leef en dis vir ons maklik om op ons eie te staan. Maar hierdie kom herinner ons dat ons moet hande vat, ons moet saam hierdie taak aanpak. Die tweede opdrag is dat gelowiges moet heilig leef. Dis opvallend hoe Petrus hierdie volgende opdrag aan ons uitgee. Want hy kom sê dat ons heiligheid direk verband hou met God se heiligheid. En dit is soos dit in vers, ek moet dit nou eers soek, maar waar dit hier staan in vers 16, wees heilig, want ek is heilig. Ons heiligheid, ons lewe van andersheid in hierdie wêreld, wys van onsself af weg en dit wys eers na wat God reeds gedoen het. Ons toewyding aan die Vader getuig dat ons aan hom behoort. Ons is nou kinders van God en hierdie goeie nuus, vriende, het die Heilige Gees aan ons kom openbaar. Dit is die positiewe bevestiging van ons identiteit in Christus. En ja, natuurlik is dit vir ons moeilik om sin te maak van die feit dat ons onsself moet losbreek van die wêreld of dat ons anders moet wees as hierdie wêreld. Maar hierdie teks kom eintlik en in plaas dat jy jouself ten gronde neer uittrek of wat ook al, omdat jy voel jy kan jou nie self losbreek van hierdie wêreld nie, dis eerder 'n spieël wat dit voor jou kom opbou om vir jou te sê, kyk opnuut na jouself. Maar kyk eers na jouself.
Want het is voor ons zo makkelijk om oor die muur te kijken naar ons wereldse buren en te zien wat hulle verkeerd doen. En ek is toch te heilig. Kijk wat doen hulle verkeerd. En dis juist wat hierdie tekst kom doen. Dit laat jou eerder die vraag vraag, is ek self vandag een beter volwassen kind van God as wat ek gister was? Is ek beter en heiliger as my gister ek? Die derde opdracht van hierdie tekst is dat gelowiges in eerbied met God moet leef. Eerbied en ontzag vir God beteken dat ons prakties in hierdie wereld moet leef soos wat God wil hê ons moet leef. Ons moet leef soos wat Jesus vir ons een voorbeeld gestel het. Jesus' diens, Jesus' selfopoffering, Jesus' leiding ter wille van ander, Jesus' soeke na die wil van God en nie na sy eie wil nie. Dit alles behoort ons riglyne vir hierdie wereld te wees of vir ons lewe in hierdie wereld te wees. Hierdie praktiese uitdrukking het alles met ons verhouding met die mense rondom ons te make. Hoe ons in verhouding tot ander lewe. En vriende, dit weerspieël ons verhouding met God. So eintlik gaan hierdie derde een of opdrag, dit gaan oor God en mense. Want deur jou verhouding met God maak dit moontlik dat jy in verhouding met ander kan leef en in heilige verhouding met ander kan leef. Die respek vir God wat hier te sprake is, slaan nie bloot op 'n innerlike houding en 'n gesindheid nie. Dis amper 'n heilige vrees. In die wêreld waar ons as vreemdelinge vertoef, sal ons eerbiedige leefwyse van 'n liefdesverhouding met God as ons Vader en met Christus getuig. Die vierde opdrag sê dat gelowiges moet mekaar innig en opreg lief hê. En hierdie laaste opdrag van 1 Petrus 1 wys soos die vorige opdrag hoe Christelike hoop en heiligheid in hierdie wêreld hande en voete kry. Want dit gaan nou direk oor jou verhouding met ander gelowiges. Die wedergebore gelowiges wat saam met jou hierdie pad aanstap, wat maak as ons wedergebore is dat ons in direkte verhouding met mekaar kan wees. Ons is nou verbind aan mekaar, ons is broers en susters in ons geloof. As ons oor die afgelope tyd terugkyk, dan sien 'n mens so baie kere waar ons die toets so half dop van om uit te kyk vir jou medegelowiges en jou familie. Geloofsfamilie. Want ek dink so tydjie terug aan al die paniek aankope wat ons gehad het, ons net gehoor het van COVID en almal koop alles, die hele winkel leeg. Maar dan kom al iemand in die winkel en hy het dringend iets nodig en hy kan het nie kry nie. Deur miskien my onverskillige gedrag stel ek 'n klomp mense dood bloot aan die virus. Nadat ek in die haas van 'n vakansie af teruggekom het, wil ek nou nie my werkers betaal nie, want hulle kom dan nie werk toe nie. Ek verloor alle hoop, omdat ek miskien self 'n finansiële krisis beleef. Maar vriende, toch sien ons in juist hierdie tyd voorbeelde van gelowiges wat hierdie opdragte kom uitleef en waarom is werklik God se hand in hulle lewe kan sien. Mense wat kos gaan uitdeel aan minder bevoorregtes. Duisende werkers wat steeds hulle salarisse ontvang het te midde van die feit of hulle werk of nie werk nie. Mense wat sosiale media meer grootskaal begin gebruik het om kleiner groepe by mekaar te kry om seker te maak dat ouer mense of bejaardes of eensaam is nog steeds in kontak gehou word.
En hoe bemoedigend is dit nie om juist hierdie naaste liefde raak te sien nie? Vrienden, dit is discipelskap. Hierdie vier opdragte, dit is discipelskap. Dit stel jou in staat om een ware discipel van God te wees. Om los te breek, om nie te dink. Om jou gemakzone achter te laat, om net so bietjie meer van jouself te gee. Ek weet nie of julle al ooit gesien het hoe mense uit die vliegtuig uitspring nie, maar dit is nogals angswekkend. Ek het toe ek hierdie preek geskryf het regtig gedroom oor dit en dit het my baie benauwd gemaakt om te dink ek moet nou uit die vliegtuig uitspring en dan sê op jou eie en wat as die valskerm nie oopgaan nie. Maar gaan kyk so 'n bietjie op YouTube want daar's nogals merkwaardige goed wat hierdie mense doen. Want dan spring hulle uit die vliegtuig uit een vir een, maar dan op 'n manier kom hulle allemaal by mekaar en hulle hou hande vas. Maar dan ewe skielik, dan maak hulle die groot kring in die lug en ewe skielik laat los hulle en allemaal breek los en breek weg. Vriende, eerstens, vat het guts en jammer dat ek die Engelse woord gebruik, maar dit druk het net so goed uit. Eerstens, vat het guts om uit te spring uit die vliegtuig uit. Jy is alleen en dit wat jy aanpak, pak jy op jou eie aan. Maar dan kom al 'n sirkel en jy vorm 'n geloofsgemeenskap en jy kom achter ons mense saam met jou op hierdie reis en saam met jou wat hierdie taak wil aanpak. Maar nogtans is het nodig om somtyds los te breek. Want op die ou eind het jy jou eie valskerm. Iemand anders kan nie jou valskerm vir jou oopmaak nie. Vriende, God het jou toegerus. Jy het jou valskerm. Ja, daar is mense saam met jou op die reis, maar jy moet die eerste trekkie gee. Jy moet self spring en net jy kan die touwtjie trek om jou valskerm te laat ontplooi. So wat sê julle? Is jy gereed om die rol van discipelskap opnuut te gaan aanpak? Amen. Liewe Heer, dankie dat ons net voor U kan kom neerval en net kan eerlik wees en kan sê dat dit vir ons so moeilik is om onsself uit die wêreld uit te sien. Om onsself as anders as die wêreld te sien. En Here, dankie dat ons kan bely dat dit vir ons moeilik is om disipels soms van U te wees. Want die versoekings van die wêreld is so groot en dit is baie makliker om in die versoekings te verval. Maar Here God, dankie dat U ons elke liewe dag opnuut uit die versoekings kom uithelp. En Here, help ons om werklik hierdie pad van disipelskap opnuut te kom aanpak, om nie noodwendig dan van die staanspoor af onsself anders as hierdie wêreld te sien nie, maar Here, net as bloot gelowiges van U ware liefde. En Here, daaruit gaan alles opnuut begin en daaruit gaan alles blom. Dankie dat U ons help in hierdie taak. En Here God, dankie dat U sterk gelowiges op ons pad gesit het om ons te lei in hierdie rigting. Gaan met ons in hierdie week en help ons om werklik net al is dit vir een persoon, maar dat ons aan daardie een persoon U ware disipelskap sal uitleef. Amen. Vriende, kom ons sluit af en ons staan en ons sing saam. En ons sing dit aan die mense wat nog nie werklik God se disipelskap liefde ervaar nie. En ons gebruik hierdie lied as ons leiding vir hierdie week om werklik dit te gaan wees vir die mense daar buite.
is een helder glans om die mensen te verlig, tot die hele wereld kan zien, is die lucht, mag die lucht hier door ons skyn. Vrolijk luk ons lied vir die volke, een prijslied bring, al die nasies om ons. Mag jy deur die genade en vrede en liefde van ons drie enige God een disipel gaan wees aan jou naaste daar buite hierdie week. Amen.